Goed, ons doen nou die kontantontvangste en kontantbetalingsjoernaal en die bankversoeningsstaat en die algemene grootboek. Nou onthou nou weer met bankversoening. Wanneer iets in my bankstaat is, maar nie in my joernale nie, dan gaan ek dit skryf in my joernale. OK, tensy daar 'n fout of ietsie was wat hulle opgetel het. Wanneer iets in my joernale is, maar nie in my bankstaat nie, waar gaan ek dit dan skryf? In my bankversoeningsstaat. So wanneer iets in my joernale is, soos byvoorbeeld, ek dink baie keer dan word die bankstaat uitgereik die 25ste van die maand sê maar, en dan is daar nog 'n transaksie die 27ste. So dan moet jy dit net basies in jou bankversoeningsstaat inskryf, want dit gaan die volgende maand wys, dit is net nie op hierdie bankstaat alreeds nie, OK. So dit is die, wanneer dit nie in die joernale is nie, en dan onthou nou net weer, ons gaan altyd 'n vorige maand se bankversoeningsstaat kry. Dit is die transaksies wat al reeds in my joernale was, maar nog nie in my bankstaat verskyn het nie. So wanneer hierdie in die bankstaat verskyn, dan is dit reg, dan kan ons dit net doodtrek en ignoreer. Wanneer dit nog nie verskyn nie, as dit nie op die bankstaat is nie, skryf ek dit op hierdie maand se bankversoeningsstaat. OK, wat is nog belangrik van die vorige maand se bankversoeningsstaat? Gewoonlik gee hulle vir jou saldo volgens jou bankrekening, en dit gaan in jou algemene grootboek. Sien julle hierso moet ons 'n algemene grootboek doen, so daai saldo aan die einde van die maand van die bankversoeningsstaat, dis ook wat versoen is met ons bankrekening, nê. So dis wat dan gaan kom as die saldo van die eerste van die volgende maand, so die 1 Januarie, gaan die bankrekening saldo in my algemene grootboek wees. In hierdie geval is hy nog nie bereken nie. So wanneer ons by ons bank algemene grootboek kom, gaan ons hom bereken. Dis nie nou vir ons nodig nie. OK. So kom ons kyk nou watter van hierdie inligting, al hierdie inligting is in ons bank, in ons joernale. Dis hoekom dit in die bankversoeningsstaat is, want dit is in ons joernale, maar nie in ons bankstaat nie. So nou, watter inligting van hierdie gaan hierdie maand weer op die bankstaat verskyn? Die inligting wat nog nie in die bankstaat is nie, nee, dit moet ons weer in die bankversoeningsstaat dan skryf hierdie maand. So kom ons kyk, daar's 'n ongunstige saldo, daai ignoreer jy, nee, die bankstaat saldo ignoreer jy. Uitstaande in die KOJ, so dit beteken dis 'n kredietinnskrywing, nê, wat ons rekening of ons geld meer maak, nê. So daar was 'n uitstaande deposito wat in die KOJ was. Uitstaande EFO's maak ons geld minder in die bank, nê, dis debietinnskrywings. 'n Ongunstige saldo op die bankstaat is ook 'n debietinnskrywing, nê, so hy's 'n negatiewe saldo. So daar's 'n uitstaande EFO en 'n versekering van insurance en dan die saldo moet ons bereken. Kom ons kyk na die inligting wat hulle gegee het. Die deposito verskyn op 5 Januarie in die bankstaat, so hierdie deposito verskyn in die bankstaat. Great, so ons kan hom merk, ons gaan hom nêrens mee inskryf nie, hy is oral waar hy moet wees. Die 693, daai ene, op 3 Januarie in die bankstaat is as 15.350 aangeteken en die bankstaat is korrek. So hierdie 12.850 is hoe hy in die KBJ aangeteken is. Maar hulle sê daai was die korrekte bedrag eintlik wat betaal is. So wat gaan ons nou doen? Ons gaan nou kyk, ons moet daai bedrag meer maak om by die korrekte bedrag uit te kom, want in ons boek is die verkeerde bedrag. In ons boek is net R12.000. So wat is die verskil tussen 12.000 en 12.850 en 15.350. Die verskil daar is R2.500. So R2.500, ons het in ons boek versekering vir R2.500 te min aangeteken. So die eerste inskrywing in die KBJ gaan hierdie insurance inskrywing wees van R2.500. So ons gaan nou hier by die kontantbetalingsjoernaal gaan ons inskryf insurance, want dit is aan wie ons moes betaal het, nee, insurance, en die bedrag is R2.500, want ons moet ons nou daai bedrag meer maak, en dit gaan obviously wees vir versekering. So dit is vir versekering, so dit was die eerste inskrywing, nee, daai ene, en ons sal nou lees wat sê hulle verder, ok. Die voorlopige totaal in die kontantjoernale, jy is altyd gelukkig, want hulle het dit reeds vir ons ingeskryf. Sien jy, daarso is daai ene en daarso is daai ene. OK, next. Items in die bankstaat wat nie in die joernale is nie, nou moet hier 'n liggie vir jou afgaan. So hierdie moet almal in my joernale geskryf word. Onthou, debiet is minus, so dit is gewoonlik KBJ, en krediet is plus, so dit is gewoonlik KOJ inskrywings. 'n EFO vir huurinkomste. So ons gaan nou eers in die KOJ, 'n huurinkomste, dit was VE-land het dit vir ons gegee, nê. So VE-land
gaan sê V Eland. En die bedrag was 33350. En dit was vir huurinkomste. Daar is 'n lekker punt vir jou. Volgende inskrywing is 'n kredietinskryfing, so dis 'n debietinskryfing, so dis KBJ, water en elektrisiteit 9250. So ons gaan hierso sê munisipaliteit. (9250) en dit is water en elektrisiteit. Skryf hom lekker uit, ek doen dit maar net om vinniger te wees. Rente aan die kredietkant is 'n rente-inkomste, nee, so dit gaan wees in my KOJ. So dan gaan ons hierso sê, wat is die bank se naam? Dis seker FNB Bank, hulle het iewers ietsie gesê. Ons sê maar net bank. En die bedrag is 325 en dit was vir rente inkomste. Ook korrek is rente oplopende rekening, nee. So nou is ons klaar met daai ene. So is klaar met daai ene en daai ene en daai ene. 2 internetbankfooie. Nou 'n bankfooi is maar net bankkoste, nee. So kom ons skryf dit so lank in, maar kom ons lees net eers of kom ons lees eers by letwel. Die bank het die internetbankfooie foutiewelik gedupliseer. Dit sal volgende maand reggestel word. So waar moet dit reggestel word? In die bank vir soeningsstaat. Is hierdie in my joernale gedupliseer? Nee, so dit hoef nêrens gekanselleer te word nie. Dit moet net in die bank vir soeningsstaat gekanselleer word, laat dit volgende maand, laat ons weet dit gaan volgende maand hierdie bank self reggestel word. So ons gaan net die gewone bankkostes inskryf. So dit gaan wees bank 1250 en dit is bankkostes. Okay, en nou volgende is daar 'n deposito inskrywing wat in Januarie joernaal was, maar nie met die bankstaat ooreenstem nie. So omdat hy nie in joernaal is, maar nie in die bankstaat nie, gaan ons hom in die bankversoeningsstaat skryf. R45.000 op 26 Januarie, die bankstaat toon R35.500. So in ons joernale was daar R45.000 as 'n deposito geskryf. Maar in die bankstaat het ons slegs R35.500 ontvang. Dit moet eintlik 'n rooi lig wees, nee, so iemand het iewers te geld gevat. 'n Ondersoek het getoon dat die kontantstrokies se totaal soveel was, maar slegs soveel gedeponeer is. Die verskil moet afgeskryf word, so ons moet dit kanselleer. Dit was ontvang deur 'n debiteur W van Staden. So dit was ontvang in die KOJ, stem julle saam. So waar gaan ons dit kanselleer of afskryf? Ons gaan dit 'n teenoorgestelde inskrywing maak in die KBJ. So ons gaan nou sê W van Staden. Okay, en die verskil tussen hierdie twee, ek trek daai bedrag van daai bedrag af, dan gaan ek sien dis 9.500. So ons moet 9.500 uit ons boeke uithaal, want daai geld gaan ons nou nooit weer sien nie. En dan ook by debiteure kontrole, moet ons ook daai bedrag aftrek, want daai geld is nie meer daar nie. Ons gaan dit nie meer ontvang van daai werkende, van daai spesifieke debiteur nie, nee. En dan inskrywings wat in die KBJ was, wat nie met die bankstaat ooreenstem nie, daai twee is gewoonlik uitstaande EFO's in die bankversoeningsstaat. En dan die bankstaat saldo is die balanserende syfer. Goed, dit is nou die joernale. Kom ons tel net die totale op. Onthou om daai ene by te plus, nee? En dan kry ons 'n totaal van 97450. En dan die KOJ, en dit gaan ons waantoe vat, is 109425. Hierdie gaan na die algemene grootboek se debietkant as ons net na die grootboekrekening doen. So dis 'n lekker saamwerkpunt, nee. So dit is die joernale. Nou gaan ons doen die bankversoeningsstaat.